Die heldedade van Herklaas, geskryf deur Rosa Keet. Volgens oorlewering is hy gebore met 'n baard en tande. Kon hy praat en sy hande vir alles gebruik. So het dit gebeur. Net so. Net so. Musuka, sy ma draai hom toe in 'n lapai kombers. Mukiti, sy pa gee hom toe 'n knopkierie, 'n skerp assegaai en 'n skimmelvers. So het dit gebeur. Net so. Net so. Hy vang 'n geellip slang in 'n kaal handklem. Hy sny die geellip slang oop met 'n lem. Hy melk die gif van die geellip slang. Hy vang die gif van die geellip slang in die sagte dieptes van sy wang. So het dit gebeur. Net so. Net so. Rammetjie uitnek. So het die sirkel begin. Net so, net so. Op 6, toe speel hy trom. Dans die volstruisdans suggestief. Ai, sê die vroue. Hoe, sê die manne. En die oudstes kyk ander pad. Op 7 lees hy voorbodes in geraamtes, in voëls. Aasvoëls, sê hy, is altyd billik. Hy, sê die vroue. O, sê die manne. En die oudstes kyk ander pad. Op 8 pla hy almal met vrae en ga, hoe kan dit waar wees? Hy, sê die vroue. Hy, hoe, sê die manne. In een stem sê die oudstes: Loop pluk skilpadvere. Op 9 jag hy leeu's. Hy slag een af, sit die kop op sy kop, hang die skouers oor sy skouers, gebruik die stert vir 'n liesriem. Ai, sê die vroue. Ai, ooh, sê die manne. En die oudstes kyk ander pad. Rammetjie uitnek. So het die sirkel begin. Net so. Net so. Herklaas was 'n held. Met sy leeuvel pronk hy rond, brul van plesier, 'n soepel lat en dubbel dier. Kom, kom, sê die mense. Daar's 'n monster los in die dennebos. Hy het 9 koppe, hy het die lyf van 'n hert, hy het 'n pyl in sy stert. Ons hoor as jy ruik aan sy spoor, dan gryp die gif jou gees deur die tonnels van jou neus. Wag, wag, sê Herklaas. En sonder om te raas, draai hy sy neus met sy leeuvel toe. Vat hy 'n koolwarm tak in 'n beespensak, vat hy 9 hoenders en 'n vlamskerp mes, vat hy 'n reuse knuppel en 'n koringbierfles. Hy kry die monster in die bos, maak die hoenders een-een los, soos wat die koppe vreet, kry hy hulle een-een beet. Woeps met die knuppel, sny met die lem, skroei waar dit bloei met die tak uit die sak. Herklaas was 'n held. Met sy leeuvel pronk hy rond, brul hy van pure plesier en drink hy sy koringbier. In perfekte balans tussen wakker en slaap lê Herklaas onder 'n boom en droom. Hy droom en droom oor die koning se dogter. Sy is vroom en fatsoenlik, sê nie kwik of kwak nie, rook nie dagga of twak nie, drink nie tiermelk of bier nie, doen amper niks vir plesier nie. Herklaas lê onder 'n boom. Hy droom van haar. Sy kop is vol van haar. Oop oog droom hy van haar. En die wêreld sluip siekies verby die boom waar Herklaas droom. Die koning se dogter word Herklaas se vrou. Musuka huil uit een oog uit, maar haar hart is bly en droog. Die beste beestevleis, die volste kalbasse word voorgesit. Die mense dans en sing, elke kakebeen lag, soos mielies op 'n stronk sit elke tand oop. Geen padda of muis loer nie uit sy gat uit nie. Geen voël of vis kyk nie om nie. Geen gees of vlees neem nie kennis nie. Want Herklaas trou en die koning se dogter word sy vrou. Onder die vlerk van die nag lê Herklaas en sy maagdelike bruid. Haar stem is soeter as heuning, haar mond is kalfiehonger. Sy lek dors en drink aan die sap van sy lyf. Haar wildsbokkie oë is skaam en skalks te gelyk. Groen kalbassies is haar borste. Die tuitjies wip op en word styf. En Herklaas, boogsnaar gespanne tril Herklaas, brul Herklaas soos 'n leeu en skiet tweelingseuns in haar op. Op 'n mooi dag het Herklaas gaan jag. Hy soek vir sy bruid 'n geskenk soos geen ander nie. Nie 'n hier jy vinkel en koliander nie, maar iets wat hy iewers kan buit. Is almal dronk, want Herklaas pronk op 4 bene rond. Hy het 'n stert wat hy lig vir 'n vy en sy bene het spikkels gekry en hy flits soos 'n blits hier verby. Kyk, hy klim af van die ding wat kan draf. Die ding wat bly staan is 'n diereding sonder naam. Dis om jou te Abba, sê Herklaas vir sy vrou. Dit is ekstra spesiaal vir jou. Al die vrouens en die mans en die kinders, seuns en dogters het groen van jaloesie geword. Die Herklaas raak te pronkerig, sinspeel sy vyande en gee hom 'n kom vol melksap uit 'n slaapbol sodat hy dronkerig op sy slaapmat omrol en onwetend 'n stuk van 'n skerpioen plat druk. Hulle dra hom stilletjies na die oewer van die kuil waar Kahang die waterslang skuil, om daar wit geskrik tussen die bissies te sit en te kyk hoe Kahang sy kake uit lid uitpluk, om Herklaas in baie klein bietjies stuk vir stuk geheel en al in te sluk. Herklaas word wakker. Hy lê feteslap en broei warm in 'n galsterige, gistende, gastriese belemmering vol asemberowende stanke. Hy spring pennetjie oorent, begin verbete hap en kap en krap aan die wande wat al stadig teruggroei waar hy hap en kap en krap. Oor die sonderlinge herstellingsvermoë trek Herklaas maar net sy skouers op. Later voer hy stukkies maagwand aan die krappe en krewe wat tussen die sappe rondskarrel. 3 volle dae en 3 volle nagte het Herklaas gehap en gekap en gekrap. Om middernag van die derde dag, toe klim hy uit op die oewer van die spruit, uit die pens van die waterdier en hy sê: "Ai, die wêreld ruik lekker hier. Ek is verveeld met hierdie plek," sê Herklaas. "Ek gaan nou by Nzami daarbo bly," sê Herklaas. En hy pak sy goed, hy vat sy vrou en sy kinders en sy beeste en sy skape en sy hoenders en hy trek. Die mense sê, selfs daar waar daar nie 'n haan is nie, sal die dag breek. Maar wat is Herklaas, dat hy soos 'n vleisetende plant of 'n vleiende vis in die bo- en onderwêreld kan loop? Ons sal hom mis, sê die mense. Maar selfs daar waar daar nie 'n haan is nie, sal die dag breek. So is die sirkel voltooi. Net so. Net so.